Goeiedag weer van mijn kant af, Laurens Erasmus, voor die wat mij ken, en voor die wat mij niet ken, ik is maar ook wat so nou dan een video op YouTube al gezet het, en so paar boeken geschreven het, maar vandaag het ek een vraag wat ik graag wil kyk of ik het kan beantwoord op een manier wat vir almal gaan sin maak, en dit het gebeur, ons was so 2 maanden terug, misschien een beetje minder, bij ons dochter op Bloemfontein geweest. En ik heb daar iets op Facebook gelezen. En toen heb ik een nota gemaakt om te zeggen: ik wil baie graag net een kort stukje, baie kort oopbrik, stukje plaas oor hoe word ik een kind van die Here. En hoe verzeker ik dat ek regtig in die hemel saam met Jesus sal wees die dag wanneer ek sterf. Want ek dink is 'n baie relevante vraag, en het afhang af na wat die kerk die jy gaan, elke kerk gaan sy eie story hê, oor wat die, hoe hulle glo en wat hulle dink die regte antwoord is. En so het ek ook 'n opinie oor wat ek glo die regte manier is. En ik denk een van die groot probleme waarmee mens sit, of waarmee ek sit vandag, is dat wanneer een mens kyk na Christen, mense wat hulle self as Christene uitgee, en jy kyk na hulle optrede in die wereld, en hoe hulle te kere gaan, dan wonder een mens baie keer maar, hoe kan die persoon op een Sondag met so'n mooi vroom gezichtje in die kerk gaan sit? Want ek sien hom in die week waar het nie so gaan nie. En ek het hier een stukje ingelas. En ek hoop dit gaan nou wys. En hierdie is van rose wat uit ons tuin uitkom. Nou die prachtige soort van koperig kleur roos verander nogal redelijk baie van kleur, hy word amper bruin as hy heeltemal oop word. Maar wanneer ek na een roosplant kyk wat nie blom nie, weet jy, dan sit 'n roosplant. Maar wanneer hy blom, soos hierdie wat ek nou hier gewys het, die koper ene, die gele en die pinke, hulle knoppe lyk anderste, hulle kleur is anderste, maar op die einde van die dag is dit die product wat ek koop. Want dit is wat hierdie plant vir my uitstraal, is wat is die vrug wat hy dra. Dit is, as kyk na 'n vrugteboom, jy gaan koop nie 'n vrugteboom om te mooi skadeboom maak nie. Jy gaan koop 'n vrugteboom omdat jy van sy vrug hou. En dan moet jy dan besluit, weet, as dit nou persgeboom is, wat se persges wil jy, wil jy wit persges hê, wil jy geel persges hê, wil jy losbit, wil jy vasbit, wil jy nektariens hê, wat wil jy hê? En, maar wanneer ons by Christene kom, dan kry ons hierdie almal oor een kam gesny, dit is net geskeer wat die spreekwoord sê, en ons kry hierdie onderlinge bekleierheid tussen mekaar, waar hierdie een gemeente sê, of een kerkgroep sê, weet jy, al ons mense gaan kerk, gaan nie in die hemel wees en saam met Jesus wees, maar julle klomp gaan nie daar wees nie. Nou as ek net na die rose weer terugkom as voorbeeld, weet jy, om al drie is rose, en al drie het verskillende vrugte wat hulle dra, blomme wat hulle dra. So, ons gaan nie allemaal dieselfde funksie hê nie, dis wat Paulus ook vir ons so mooi in die Bybel uitlig, weet jy, daar is, ek dink is in 1 Korintiërs 12, waar hy praat oor die gawes wat die mense gekry het, en nie allemaal is hande nie, nie allemaal is voete nie, ons elkeen het ons eie spesifieke funksie, wat ons moet aan voldoen in die kerk. So, party van ons gaan groot rolle speel, ander gaan nie sulke groot rolle speel nie, maar dis
even belangrijk, weet je, jy hoef maar net een blaas op jou haakskeen te krijgen nadat jy die beskoene gekoop het, en dan vind je uit, jou haakskeen is jou baas, het is nie jou kop wat die baas is nie, het is jou haakskeen wat die baas is, al as jy, soos ek hier so sit vandag met jou kanker wat uitgestraal het hier na die rechter oor toe, en hom heeltemal doof gemaakt het, bly hy vir my deesdae regtig erge kom ons sê maar migraine hoofpyn gee hier in die rechterkant van die kop, want jou braal druk achter op die gewas wat in die been is en dit voel vir my maar asof dit voor en toe versprei het, die oogkas self is seer. So ja, dit is maar my situasie. Maar nou wil ek graag vra vir jou, hoe lyk jou lewe? Weet jy, dit is hoe ons toch beoordeel gaan word, want as ek reg onthou, en ek weet die mense hou nie baie van Jakobus as brief nie, want hy sê, weet jy, kom ek wys vir jou uit my werke uit, dat ek Christus lief het. En dan kan jy vir my verkeerd bewys. So ons as Christene is veronderstel om werke te doen wat by die bekering pas. Dis wat Paulus baie keer skryf en so aan. En maar as ons kyk na ons as Afrikaner volkie, dan is daar so min wat regtig vir my in elk geval regtig voldoen aan daai standpunt om te sê ek kan werklik uit hulle optrede sien dat hulle kinders van die Here is. En daar is my verskil tussen kinders van die Here en kerkgangers. Dit is ongelukkig so, dit is maar net so. Weet jy, as ek nou na my eie lewe moet kyk, en ek moet my eie prioriteite kyk, nou kyk ek my eerste prioriteit is die Here. Want ek kan nie een ander Here dien nie. Ja, daar is ander keuses wat jy kan maak, jy kan boeddhist word, of jy kan moslim word, of jy kan hindoe word, of wat jy ook al wil, maar ek gaan nie my God verander nie, want my God wat ek het is die Here, die skepper van hemel en aarde, en sy seun Jesus Christus, en die Heilige Gees, wat hy vir ons gegee het, om ons te oortuig van sondes volgens Johannes 16, en ons dan te leer hoe om as kind van die Here op te tree. So dit is waar oor het gaan, weet, en dit daar in Johannes 16 versie, 16 stuk, is vir my so baie belangrik, want dit laat baie van ons kerke se beleidsdokumente lyk na, joh, ek weet nie hoe kon hulle weggekom het hiermee nie. Want nou kry ons, weet ongelukkig, die oorgrote meerderheid Afrikaners in Suid-Afrika as Calviniste. Maar nou glo hulle, omdat die Here my uitgekies het, is ek kind van die Here. En ek onthou, ek het 'n broer gehad, hy is nou so 5 jaar terug oorlede. En hy het baie gesukkel met sy geloof, en ek het maar probeer ondersteun, en hy het van hierdie kant toe na daai kant toe, van hierdie kant na daai kant toe gegaan, en ek het, op een slag het ek, denk seker 2-3 dae na mekaar by hom gaan sit, om hom te probeer wys wat die Bybel eintlik leer, want sy ouderling het by hom gekom en gesê, Barry, ek is jammer, jy sal nie in die hemel kom nie, want jy is nie uitgekies nie. Maar nou, wanneer ons by die kerk kom, dan is dit, soos ek gesê het, by die Calviniste sê net, ach, jy het nie een keus nie, die Here het al lang al besluit voor die tyd, of jy sy kind gaan wees of nie. Maar, ongelukkig is dit nie die geval nie, wanneer die Here sê, nou het die mens soos ons geword, in Genesis 3 vers 15-16, rond as dit reg is, om te weet wat is goed, en te kan onderskei tussen goed en sleg. So, ons het 'n keuse gekry om te kies of wat of goed is, of wat sleg is. En dit is waar ek by kom. My keuse om die Here te dien, hang van myself af. Dit hang nie van my kerkgenootskap af nie, dit hang nie van die mense
af wat om my is nie. Dis 'n persoonlike saak tussen my en die Here, waar ek toelaat dat wat Johannes skryf in Johannes 16, waar hy sê die Heilige Gees sal julle kom oortuig van sondes. Dit is wat die Heilige Gees se doel eerstens in enige persoon se lewe is om te sê jou te kom oortuig dat jy 'n verlosser nodig het. En eers wanneer jy by daai slotsom gekom het dat jy 'n sondaar is en dat Jesus se bloed vir jou moes vloei sodat jy kon lewe en kan lewe en dat jy hom regtig nodig het, want sonder hom gaan jy nie saam met hom in die nuwe Jerusalem wees nie. En so tussen ons daai nuwe Jerusalem is al klaar in jou in die hemel gevestig en Jesus heers alreeds daar as koning. So daar is baie van die mense wat nou nog wag vir 'n wegraping en Jesus moet kom as koning in Jerusalem kom sit, weet jy, ag jammer. Ja, julle ken die Bybel baie baie swak. Maar gaan kyk maar, hy sit reeds in Jerusalem. Net om daai punt bietjie vleisterm te gee, is gaan lees die gelykenis wat Jesus vertel het van Lazarus en die ryk man. En die ryk man was ongelukkig al klaar aan die verkeerde kant van die hemel gewees en hy het gevra dat Lazarus afgestuur moet word na sy broers. En ek neem aan hulle was allemaal Jode of Israeliete of wat hulle ook al as daai tyd bekend gestaan het. En hy het gesê dat Lazarus tog net vir hulle gaan sê dat hulle hulle lewe moet verander, dat hulle saam met Abraham en Lazarus in die hemel kan wees, in die nuwe Jerusalem kan wees. Want daar gaan nie 'n tweede kans wees nie. Daar is, dis nooit in enige versie, enige plek in die Bybel gesê, dat jy twee kansen kry nie. Jy kry een keuse en op, en sluit dat jy kind van die Here is. Gaan maak 100% seker. Weet jy, dit is nou, ek het nou volgend gesien, daar was 'n debat tussen die DA en die Vryheidsfront Plus gewees oor Afrikaans en wie staan nou vir die Afrikaner. Weet jy, dit is vir my, dit maak nie saak nie. Dit is regtig nie iets om oor te stryd nie. Want dit is iets wat ek by die huis moet uitstryk. Dit is soos my geloof, moet ek by die huis uitstryk. Dit is nie wat die partij vir my gaan uitstryk. Maar wat die partij wel vir my gaan uitstryk, en dit is waar ek oomie, toe destijds toe ons nog in Jeffries gebleid het, voordat ek gesê is, ek het net 6 maande om te lewe, en dit is nou so 5 jaar en 6 maande terug. Was daar ook oomie wat kom werving doen het vir die DA wat in die voorheer geklop het, en toe sê ek van, weet jy, ek sal baie graag jou wil innooi. Maar ek sê jou innooi die oomlik, as jy vir my kan verduidelik, wat is die verskil tussen die DA en die ANC se ekonomiese bemagtiging reëls, wat noem mens so beleid. Nee, wat is die verskil tussen die twee beleid? Beleide wat hulle volg. En wat daar is nie. Daar is geen verskil nie. Ek weet, ek het vir die DA gevra waar ek as blanke man oor die 65 inpas by die DA en al wat ek teruggekry het was 'n SMS om te sê u naam is van ons lys verwyder. So ja, sal ek vir die DA sê moet in my lewe nie. Veral nie na wat die huidige leier praat oor hoe dit met plase moet gaan nie. Ons het mense wat op plase sit en moet boer. En waarvoor hulle staan, ek is jammer. Dit bots lynreg met my beginsels en my beginsels is op die Bybel gebaseer. Dis soos iemand wat ek nou eendag gelees het in een van die Amerikaanse tydskrifte wat ek elektronies kry, waar daar 'n tentoonstelling was van 'n Bybel wat al die lelike goed uit die Bybel uitgehaal het. So al die goed wat
gewys het waar moorde gepleeg is in die naam van die Here, waar die Here is, soos die laaste drie hoofstukke van Rigters, amper al die Benjaminite van die aardbol afgeveed, want daar is op een dag 24.000 van hulle dood, en ek denk in die 3-4 dae, as ek reg onthou, as ek die totaal optel, was die by die 72.000 mans wat omgekom het as gevolg van seksuele sonde. So, dit verklaar maar net vir waar ek staan wat dit aan betref, maar asseblief, moenie my glo nie, gaan soek jou Bybel, gaan kyk na jou kerkse standpunte en gaan ondersoek dit en maak seker dat elke standpunt wat hulle daar so sin, weet dit help nie, jy gaan die Heidelbergse katechismus nie, of die Dordtse leerreëls nie, want as jy wil, vra maar vir my elektronies, my e-postadres is onder aan die video, of op Facebook, jy kan my op Messenger, want dis hier waar ek hier die video gaan plaas, is maar Facebook, gaan ek maar die skakel plaas na YouTube toe, en daar sal jy my kan inbox ook, met vraag, so ek gee nie om nie, ek wil nie hê dit moet in 'n bekleierery ontaard nie, maar as jy regtig erns het oor waar jy gaan wees, en jy nie seker is oor goed wat in jou kerkse belydenisskrifte staan nie, vra maar, dis waarvoor ek hier is, dis waarvoor ek nog al die tyd skryf, is vra wat ek gehad het, wat ek gevra het vir myself, en wat ek moes mag gaan onderzoek instel in die Bybel om antwoorde te kry, dis waarvoor ek geskryf het, daarvoor kan jy mag gaan kyk, daar is baie boeke op my webtuiste, baie artikels op my webtuiste, wat spesifieke vrae beantwoord, weet, daar is altyd goed, ek weet, een wat baie geneig is om op te kom, is gaan maar oor doop, dit gaan oor finansies, maar die een wat vir die interessantheid van alles is, is dat my troupreek, wat ek nou maar ook daar so opsit, want ek het so standaard troupreek wat ek gebruik wanneer ek mense nie echt verbind. Die word elke maand hier by 150 keer afgelaai. So ek is blij dat as daar 150 trouwens is, waar die predikant of die pastoor nie sy eie preek uitgewerk het nie, maar my preek gebruik het, dit sê vir my nogal iets, want ja, ek weet, daar is een paar persone wat in ons bediening is, wat ek recht gekry het, dat hulle ook huwelike kon bevestig, en die enigste opmerking was, toe ek voel met regheid, toe sê jy vir my lerens, weet jy, nou hoef ek het so'n bykie gaan loer na jou troupreek, en ek het saterdag gepreek, en nou weet ek, ek hoef nooit in my leven weer op troupreek te gaan soek nie, want ek kan maar net jou nog gebruik. So, dit is waar oor het gaan. So, gaan soek maar op my web, thuis te na antwoorde wat jy het, gaan kyk maar wat ek daar oor te sê gehad het, en gaan kyk aan al, maar onthou net, Christenskap word gemeet aan die vrugte wat jy dra, en nie aan hoe jy lyk wanneer daar nie vrugte is nie, want jy moet vrug dra. Anderste is jy maar net een ou saaiboompie, blommiekie, wat daar in die veld staan, en niemand sien jou raak nie. Maar die oomblik wat jy vrug dra, of een mooi blom dra, dan sien allemaal jou raak. En dit is wat ons as Christen moet doen. Ons moet raak gesien kan word in die samenleving, dat ons kinders van die Here is. En nie aanhangers van hierdie partij, of daai partij, of hierdie persoon, of daai persoon nie. Ja, ons moet seker mense hulle aanvat, wanneer hulle racisties is, verseker, weet, ons moet dit maar nie doen, maar ek kan dit nie doen, om te sê, ek is beter as iemand anders nie, want die Here het vir elkeen gegee, dit wat hy het, weet, hy het vir 1 10 talente gegee, vir 1 5 en vir 1 1 1, en ek kan nie myself met 10 talente vergelyk met iemand wat 1 talent het nie. Maar ek kan my optrede, kan ek na kyk hoe ek optrede teenoor 'n ander persoon. En as die ander persoon racisties optrede, dan kan ek hom aanvat daarvoor.
Maar dit is waar oor het gaan. Maar dit is nie vannacht bespreking nie. Ek wil net sê, vir die rest van hierdie week, dink bietjie na oor jou christenskap en kyk hoeveel blomme of vrugte jy dra. En as jy wil en jy het vraag daaroor, kontak my maar. Ek is altyd beskikbaar. Soos julle sien, ek sit nou hier, is vrijdag, ek sit by die huis, ek het nie veel om te doen nie. Daar is maar een paar goed in die tuin wat ek graag wil gaan doen, maar ek weet nie, net nie die kracht vandag om het te doen nie. So, vraag maar, excellent antwoord. Baie dankie dat julle geluister het. Sien weer, tot ziens.